Genade, U is die vredevors vir my. U hou my vas in donker nag en lei my deur elke stryd. Yeshua, ah, ah, ah. Yeshua, ah, ah, ah. Yeshua, ah, ah, ah. Yeshua. U bloed het my kom reinig, U kruis het my kom vrymaak. My lewe sing nou van U, U is waardig, U alleen. So tussen bediening deur gee Vader God baie keer vir mense die mooiste tonele waar hy vrede en net sy liefde, sy guns kan sien en beleef, soos hierdie pas. Dis iets ongelooflik. Ek sien al hoe ons gaan uitreik met motorfietsse op 'n stadium en sommer net lekker hierdie pas ry. Net beleef. Dit is 'n ander wêreld. Dit is net goddelik fantasties. En dit is so mooi. Dit is onbeskryflik. Jy kan dit vir iemand wys, maar jy moet dit self beleef. Dis mooi. En jy sien God se liefde in die natuur, in die vrede. Wow, is dit nie fantasties nie? Dankie Here. Yeshua, ah, ah, ah. Yeshua, ah, ah, ah. Yeshua, oh, oh. U bloed het my kom reinig, U kruis het my kom vrymaak. My lewe sing nou van U, U is waardig, U alleen. Yeshua, ah, ah, ah. Yeshua, Yeshua, ah, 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 ah. Yeshua, ah, ah, ah. Yeshua, Yeshua, oh, oh, oh. Naam oor elke ander naam, koning van my hart, U regeer tot in ewigheid. Yeshua, my verlosser. Yeshua, ah, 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 ah. Yeshua, ah, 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 ah. Yeshua, ah, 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 ah. Yeshua, oh, oh. Yeshua. Terwyl hy so lekker ry, bederf die Here ons. Kyk net hierso. Kyk hier in die pad. Is dit nie pragtig nie? In die pad, nê? Kyk daai mooi galop wat hy het. Is hom te pragtig. En dan kyk daai kleintjie daar. Hardloop hy ook, kleintjies wat hier uitkom, nê? Jy kan dit nie dink nie. Kyk net hierso. Die Here God, nê, bederf 'n mens wanneer jy dit nodig het. Yeshua, ah, ah, ah. Yeshua, ah, ah, ah. Yeshua. Die bloed het my kom reinig, U kruis. Beaufort waar is nou hier staan, dank is die Here. Kyk daar agter, dit wil reën. En dit reën al, reën kwaai. Koue kom. Maar wat fantasties van hierdie staanplekke is, jy kry 'n kombuis ook, waar jy al jou kos kan maak. Prys die Here. Net vir jou wys en die idee van ons lewe, nê? Wonderlik is dit hier by hierdie staanplek. Dit is eintlik fantasties. Daar staan die motorfiets. Prys die Here. En daar staan die motorring. En dan net naby jou is die kombuis. Daar staan die bakkie. Agter is bakkie, is die akrisiebblokke. Die wind waai baie, dit is koud. Ons is baie beskermd hier waar ons nou staan. En dis baie vrede, waarvoor ek Here baie dank. Ek deel sommer net weer vinnig met jou. Hier waar ons nou staan, nê, dis ontsaglik mooi skoon en is lekker. Maar die kombuis wat tot jou beskikking is, waar jy kos kan gaan maak en of jy motorhome se kombuis of ablusie en goed te gebruik. En kyk net vinnig hier binne. Hier is freezers in. Hier's genoeg stofies, stowe, wat noem jy dit? Tot 'n plekkie waar jy kan sit en eet. Oulik, nê. Nee. Wasbakke om jou goed te was. Hierdie kant is ook stowe. Alles elektriese stowe. Ook wasbakke, vriezer weer eens en dan nog 'n yskas en 'n mikrogolf en 'n toaster. Die plekke is goed ingerig, alles tot eer van die Here. Ons het motorhome.